In hierdie episode van Moereboer ontmoet ons boere wêreldbekende afrigter, coach Morné Visser, die hoofafrigter van Team CIT en ons wêreldbekende vegter Dricus Du Plessis. En coach gaan vandag ons boere bietjie touwys maak en vir hulle dan ook punte gee. Eerste is ons blou span. Ek is baie bly ons het hierdie sessie met hom nou ons 'n klein bietjie voorberei het al. Hierdie man het nie idee wat wag vir hulle nie. Ek's baie baie opgewonde om hier te wees. Dit is baie druk. Min tyd om te oefen, maar ons vat hom. Bietjie oefen saam met Morné. So 'n bietjie check wat het hy vir ons om te leer. Hy moet net nie sê ek's vet nie. Hallo ouens. Van het. So. Help my, Jan. Kyk, net check, ons gaan met die ligste ou begin. Dan check ek wat julle op 'n sak kan doen. Ek gaan jou 'n punt gee vir wie julle is en wat julle is. Vir wat ek in 30 sekondes sien. Okay, stop. Hierdie ou het kol asem gehaal. Fokus om uit te blaas baie meer as in te trek. Ja nee, kan 'n 6 kry. Okay, stop. Sorry, baie meer werk. 4. Okay, wie is die derde ou? Okay, stop. Wat boer jy? Makadamias. Bly daarby. 4. Volgende ou. Okay, stop. Okay, ons kan hom 'n 7 gee. Next. Okay, 7. Vir wie fight hy? Dis Dani Giggel Visser. So is hy so lank. Nee, mylen. Hy slaan bietjie laag. Maar ons kan jou 5 gee. Next. Okay, ek sien jy plak seeltjies daar. So jy kry 4. Okay, let's go. Kan hom 'n 5 gee, kabous. Next. Okay, sharp. Jy kan 'n 8 kry. Ja, so sias, well done. Jy het gestep terwyl jy slaan, jy het asem gehaal en jy slaan diep en reguit. Okay, next. Kom maak sy bevid. Okay, sharp. 6. Waar boer jy? Barberton. Daar's obviously geen buitemuurse aktiwiteite daar waar jy gaan dans nie. Jy dans vir jou vrou, want ek sien jy maak maar daai boutjies elke keer so voor jy gaan. Okay, next. Okay, time. 8. Slaan mooi reguit. Jy switch, jy step, jy haal asem. So ek dink jy het somewhere meer experience as enigiemand van die ouens. Volgende ou, gee my 'n 9 asseblief. Ja, ons het op tyd. Okay, in time. Jy lyk nie k***ie, maar jy lyk ook super k***. Maar jy's nie stadig nie. 7. Next. Hy steroids, né? Okay, 6. Jy voel nog ongemaklik en zwaar, né? Dit kom maar weer. Okay. Wys ons die beweegidee. Gee hom vir 40 sekondes. Wat nou? Is dit nie tyd nie? Die deeg kan daarin beweeg. Okay, so gee hom 'n 7 vir die deeg. Hoe lank is die ander ou? 2,15 meter. Dit is lekker om groot bome af te kap, moenie worry nie. As jy hard het en jy is fikser die ander ou, bliksem jy vir hom. Almal van julle kort simpel klein adjustments. Luister mooi. Less is more. Julle gaan nie julle stance fix gou. Staan, step, asemhaal, net dit. En dan gaan ons body patch doen. Staan op die lyn met die voet wat jy gaan voorsit, hande op. Dan gaan ek julle elkeen kom adjust. Sit daai voet daar. Drop jou jaw. So, jy staan so. Baie kak. Staan hier so. Okay, sit daai voet. Check jou heupe bietjie meer square. Gaan op daai voet, draai daai voet na my toe. Yes. Nou daai kan enige ou drop. Net gaan op jou toon. Yes. That's it. Nee. So jy slaan 100% met jou arms. Al die krag kom uit daai heup uit. Slaan uit die heup uit. Voel hom met die heup uit. Yes. By toon, draai die toon bietjie na my toe. Yes. Voel of jy gemaklik is. So, slaan. So jy overrotate. So slaan hier. Yes. Dis baie beter. Ja, is cool krag. So jy gaan jou nog squareder kry. Okay, daai voet bietjie uit staan. Hou daai voet nou stil. Ja. Ja, daar's hy. Klaar die bed nie, squat so bietjie. That's it. Slaan sagter en vinniger, want jy slaan reeds hard. Daar's die kraggie. Slaan deur. Yes, toon, die kant toe. Daai voet daar. Daar. Slaan net reguit. Daar's hy. Daar's kolkrag. Slaan so hard as jy daai hoeke slaan, slaan my 'n straight right weer. Yes. Daar's hy, daar's hy. That's it. Boude. By toon, bietjie wyer. Yes. Jy slaan baie so. Ek wil jy met jou hand draai. Okay. En dit gaan gebeur as jy op jou toon is. Yes, daar's hy. Jy is plat op daai voet. Maak so. Voel dit. That's it. Yes. Yes. Slaan net vir my gesig. Yes, daar's hy. Yes. Jou grootste ding gaan wees jy gaan moet asemhaal. Druk, stoot. Voel jy? Okay, sit jou hand daar, stoot. Voel jy? Krag kom hier uit. Okay, bring daai voet weer heeltemal te wyd. Gaan square hier. Yes, much better. Okay, kry 'n maatjie jou size. Gaan julle body pads doen. Gaan net one twos. Okay, let's go. Doen wat ek julle gesê het nou. Daai toon, op daai toon. Voet. Ouens, guys, ouens, luister. Ek het julle nou net geleer. Nou staan jy flat voet op die tone. En wat 'n ek julle net gewys om hou regtig te slaan. Nou hoor ek poe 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 poe. Moer die ou wat voor jou staan in sy hande. Kyk as jy hom wil plant, slaat jy daar, slaan daar. Wat 'n doen jy? Hoekom slaat jy slaan van die verkeerde hand af? Ja, dis nie karate nie. Nie bad nie. Ouens, my tyd's verby. Weet julle, die hele land het na die vorige ene gekyk. Meer as daai gaan na die show kyk, want dit het vlam gevat. As hy sy fiksheid optel, is iemand in die kak. Hy is nie kak nie. Hy is nie kak nie. Dis die twee wat ek sal punte gee. Chop. Jan, sterkte. Sterkte, blou. Baie lekker gewees. Bietjie geleer by hom. Hy laat jou vinnig baie klein voel en laat hy jou dink sommer jy weet eintlik niks nie. Hy is goed. Ek like hom. Nee, ons het nou lekker saam om 'n sessie gehad, het ons bietjie gewys waar ons foutjies lê, maar verder sien Moerse uit om te verbeter op dit wat hy uitgewys het, so sien uit. Die blou span het nou 'n paar goed om aan te werk en dit is nou tyd vir ons rooi span om vir coach Morney te ontmoet. Baie opgewonde, dis mos nou 'n legende in die sport, so ja, ek dink is 'n groot oomblik vir ons almal en ons is baie lus vir dit en ek dink dat ons gaan baie leer. Okay, as ek het min tyd met julle. Ek's Morney. Ek het vir die vorige span ouens gesê, julle is hier by choice. Is julle bereid om julle naam gat te maak? Dan moet julle nie oefen nie. Jy moet hard hê, jy moet f***ing fiks wees. Dan kan julle ander ouens bliksem. Ek gaan nou op die sak met julle elkeen 30 sekondes spandeer, julle elkeen 'n score gee en nie 'n score gee vir wat ek dink julle kan wees as fighters nie. 'n Score van wat ek dink julle sal wees teen mekaar vir wat julle is, wie julle is. So ons begin by JP, let's go. Time. Okay, ek kan hom 'n 7 gee. Next. Time. 6. Okay, next. Okay, time 4. Okay. 6. Nie kakkie. Okay, time. 8. Okay, next. My bra? Het jy nou net opgestaan? Nee. Het jy agter in die canopy geslaap? Hoekom my hare? Wat boer jy? Wingerd. Ja. So jy suip. Dit is 'n bietjie wyn, ja. Okay. Waar boer jy? Worcester. Okay. Julle manne is maar bietjie anders as ons, né? Okay, wys ons of jy kan gooi, Worcester. Okay, 5. Okay, 4. Okay, time 7. Moet sê so ver wat ek sien is die span op 'n beter level as die vorige span. Okay, let's go. Wie is volgende? Okay, time 6. Volgende. Okay, 6. Next. Okay, time. 6. Okay, 6. Nie okay. Haal asem. Okay, time 6. 'n Reguit shot. Beat by a million miles 'n hoek. Less is more. Nee, wie is hy? Wie is Nee, Mark. Gly van 'n mat af, is die ou wat laat is. Ek dink elkeen van jou spanmaatjies moet jou net 'n low kick skiet. Begin sommer hierso, skiet hom een. Okay, next, skiet hom een. Staan mooi, eet hom as 'n man. Okay, gaan hom maar een gee. Moenie laat wees nie. Dis styl. Kom, slaat 'n sak. Okay, time. 6. So hier's goeie matchups. Dis waaroor dit gaan. Well done. En onthou, ek kom hier niks kennis nie. 30 seconds met elkeen spandeer. En my observasie is mal matchups. Ek gaan julle gou op 'n lyn sit. Julle gaan soontoe kyk. Dan gaan julle in fight staan. Dan gaan ek net 'n bietjie adjustments maak. Baie klein. Sit daai voet net daar. Slaan. Yes. Bliksem daai muur. Ja, op daai toon. Yes, yes. Voel, staan so. Bly op daai toon, yes. Daar's sy. Baie meer krag. Heeltemal te narrow vir hoe groot jy is. Gee my daai toon so bietjie. Yes, net so. Yes, daar's sy. Yes. Okay, daai jou stance is heeltemal verkeerd. Ek sien jou voet bietjie meer daar. Klaar krag. Asem, waar is jy asem? Yes. That's it. Go. Okay, hou daai voet net daar. Gee my daai voet. Okay, maak so. Hier, daar sê jy moet daai ou voel daar, maar moenie jou voet oplig nie. That's it. So ons gaan jou baie squareder moet kry. Sit daai voet van jou daar. Gaan op jou toon, slaan. So slaan van daar af. Yes. Daar sy. Okay, op jou toon. Soek jou hak bietjie meer reguit. So staan so. Brilliant. Heeltemal te narrow. Sit daai voet daar. Awesome. That's it. Plat bietjie. Kan daai voet daar kry. Yes. That's it. Okay, maar moenie daai voet dit meer doen nie. Vat al die krag weg. Bly op daai toon. Voel daai voet. Ek voel jy step mooi. Yes. Daai voet daar. That's it. Hebo. En met daai voet sit hom daar bietjie voor. That's it. Yes. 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 That's it. Okay, ouens, luister. Ek het julle agterhand reg gekry. Die vorige span kan bietjie beter as julle almal step. Julle almal slaan harder as die vorige span. Gaan nou gou vinnig buddy pads doen. So kry gou vir jou buddy wat min of meer jou size is. Nice. Hou julle base nou, hou julle base. Agtervoet, agtervoet, kry voet reg. Square base, soek jou hier. That's it, yes. Jy lyk nie kak nie, so dit moet rol. Bah, bah. Daai hand, daai voet. Straight right, jab. 1, 2. That's it, much better. Ouens, as jy reach het, gebruik jou reach. Kyk, jy wag, staan stil. Kry voet reg. Ek wil 'n proper jab sien in 'n step. Yes. 1 2. Yes, hy voet reguit. Beter. Jy, sharp, baie sharp. Agtervoet. Meer nog meer. Jy het geluister en gesê. Jy vat daai en dan vat jy hom hiernatoe. So is net dit. Pa, pa. Yes, that's it. Kyk jy my straight right. Yes. Nou sit hulle by mekaar. 1 2. Yes. Okay, wat 'n bietjie vorentoe sê jou voet daar. Yes. Okay ouens, bly by die simpel goed. Asemhaal, bly op die tone. Moenie daai twee houe agter mekaar indruk nie. Slaan hulle een vir een, less is more. En dan is daar rule number 1 wat ek vir my team sê altyd, control die cage, jy control die fight. Beteken jy moet f***ing vorentoe gaan. So as jy nou daai simpel goedjies hou, is ek in rooi se corner ouens. Sterkte ouens. Ek het baie foute gehad in die begin, wat klein foutjies en maar hy klein dingetjies verander en van daar af ek voel ek slaan harder, ek voel weer gemaklik, ek is beter.